Klip word vertikaal opwaarts teen 'n spoed van v meter per sekonde vanaf die bopunt van 'n gebou geprojekteer. Die posisietydgrafiek verteenwoordig die beweging van die klip. Ignoreer die effekte van lugweerstand. Watter een van die kombinasies oor die groottes van die klip se snelheid en versnelling by tyd t1 is korrek? Die korrekte antwoord is A. Die snelheid is 0 en die versnelling is 9,8 meter per sekonde kwadraat. Kom ons interpreteer hierdie posisietydgrafiek en ons moet spesifiek fokus op T1. So die klip word opwaarts projekteer en daar is 'n positiewe toename in die verplasing of die posisie. Met ander woorde, opwaarts word as positief gekies. Dan bereik dit 'n maksimum hoogte. En wat is die snelheid by die maksimum hoogte? Dit is 0. En dan, wat is my gravitasieversnelling van tyd 0 tot t, kom ons sê t2, tot aan die einde? Wat is gravitasieversnelling? Dit bly 9,8 meter per sekonde kwadraat. Tegnies minus 9,8, maar die vraag vra slegs vir die grootte en dis hoekom die antwoord is vir die snelheid 0 en vir gravitasieversnelling 9,8.